So, vertel vir ons, hoe geniet jy die skip? Man, vir al die skipe wat ek al gehad het, moet ek sê, hierdie is bietjie, ek sou sê, hy koor bietjie meer sout. En dalk bietjie sweet chili sauce. Okay. Ja, maar verder is het alright, die tekstuur is lekker. Okay, nog een vraag, hoeveel dronk mense het jy al tussen gister en vandag gesien, average, plus minus? Ek is die enigste nuchter mens op hierdie skip. Wat is dit? Niemand in die plek kan recht loop. Ek het dit ook gesien, ja. Ja, ek verstaan het niet, mense so baie kan sluip en afval dan nog recht nee. En mense wat nie kan lees op die deur of daar staan pull of push nie? Ja, ek dink ons moet maar verander in Italiaans. Ja, hulle sal dit dan recht verstaan. Ja.